Ja, goed, groete hierso van pragtige dorpie Velderif hierso in die Weskus. Die AI Weskaap het natuurlik deur middel van sy raad van direkteure besluit om hierdie jaar so groot algemene jaarvergadering hier in Velderif te hou. En ons staan nou hier in die agtergrond by die plek, die hotel waar ons die funksie gaan aanbied. Natuurlik die groot datum is die 5de en die 6de September hier in Velderif. Dit gaan nou groot kuier wees. Ons sien Bokkoms, ons sien die Weskus. Dit gaan 'n lekker Weskus kuier wees. Wat gaan gebeur is die aand van die 5de September, donderdag aan die 5de September gaan die groot gala aand hier plaasvind. Daar is die geleentheid gaan ons gasspreker Christo van der Rede, uitvoerende hoof van Agri Suid-Afrika, ons gasspreker wees. Daar is die geleentheid gaan ons ook erkenning gee aan die sakekamer van die jaar in die Weskaap, maar ook so aan die entrepreneur van die jaar hier in die Weskaap. So groot geleentheid, groot hoogtepunt vir die 5de September natuurlik hierdie jaar, nie volgende jaar, hierdie jaar. Alreeds, ons kan nie wag nie. Dan natuurlik die 6de, die groot dag, en daar's 'n paar kritiese punte wat ons moet aanspreek. Ons sal moet gaan kyk in terme van die ekonomie van die Weskaap. Hoe gaan ons 'n inklusiewe ekonomie skep? Met ander woorde, ons moet te verstaan kry, hoe werk die informele ekonomie? En hoe kan die sakekamerbeweging in die Weskaap nouer beweeg aan die informele ekonomie waar ons mekaar se hande kan vat en kan saamwerk in sekere projekte waar ons 'n gesamentlike ekonomie kan vestig in 'n dorp. Daai punt gaan in diepte bespreek word en daarna gaan ons natuurlik ook 'n paneelbespreking rondom dit hê hoe dit sakekamers raak en natuurlik standpunte neem wat ons kan vorentoe vat van ons jaarsimplementering. Die tweede belangrike punt is toerisme. Weskus gaan oor toerisme en ons wil toerisme amper tot wie wortel uit praat en uit trap en kyk wat is die probleme van toerisme in die Weskaap en ons gaan sleutelrolspelers kry om vir ons daarmee te kom praat maar ook debatteer en weer eens gaan ons standpunte inneem en van daar af natuurlik punte vorentoe vat vir die jaar. Hoe kan die plaaslike klein besigheid in die dorp ook bevoordeel word deur middel van toerisme en toerismegeleenthede? Toerisme is ekonomie en ons moet daaraan aandag gee. En dan het ons so onlangs soos 'n week of wat gelede in Stilbaai met Agri Weskaap Landbou het ons hande gevat en daai verhouding is baie sterk. En natuurlik op die 6de September sal ons weer eens aandag gee aan landbou in die Weskaap spesifiek en die AI met sy sakekamerbeweging. Hoe gaan ons mekaar se hande vat? Hoe gaan ons saamwerk? En daar sal reeds bepaal oor 5 basiese punte oor wat ons moet aanraak binnekant landbou. Een natuurlik plaasveiligheid, die ekonomie op die plaas. Die spreek wys na plaaslike regering, munisipaliteite maar ook provinsiale regering. Hoe gaan ons die kommunikasie platform bewerkstellig? En 'n groot fokuspunt op hierdie 6de gaan dan ook wees landbou. Landbou en hoe gaan landbouverenigings op die dorpvlak, op die grondvlak saamwerk met sakekamer in die dorp. So dis 'n hoogtepunt en so 'n bietjie van 'n nagereg na die hele dag gaan ons ook gesels oor familiebesighede. Want klein sake is 'n enorme familiebesigheid geleenthede. Maar familiebesigheid het voordele maar ook nadele. So ons gaan 'n spesialis kry by naam Andre Diedrik van Fabasa wat ons gaan praat oor familiebesighede. En natuurlik die middag van die 6de rondom 2-3 se kant gaan ons dan ook die algemene jaarvergadering hou van die AI Weskaap waar ons ook net die gemeenskap gaan inlig oor die aktiwiteite van die AI en die jaar wat voorlê. So 'n groot hoogtepunt. Dit is die eerste keer in die AI Weskaap se geskiedenis dat hierdie geleentheid in die Weskus gaan plaasvind. En ons het vanoggend hier in Velderif aangekom en ek dink nog steeds ons het die beste besluit geneem. Dit is 'n wonderlike plek. Ons kan nie wag nie. Nou sê ek ons die AI en die sakekamers in die Weskaap kan nie wag vir die groot geleentheid nie. Jy gaan binnekort binne die volgende week of twee in detail verskaf word van die AI se webbladsy natuurlik waar ons die registrasieproses gaan meedeel, die program, hoe jy kan deelneem, waar jy kan bespreek, waar jy kan akkommodasie bespreek. Al die programme sal daar natuurlik deurgegee word, maar ook in terme van sosiale media sal ons die deurentyd op hoogte hou. So hou maar solank die Facebook bladsy dop van die AI Weskaap, jy gaan al die inligting daar kry, 'n geleentheid wat jy nie moet mis nie. Die Weskus kuier van die leeftyd, die 5de en die 6de September hier in Velderif. Dis die AI Weskaap se jaarvergadering wat sal plaasvind.